jou doel in die lewe en bid vir mekaar. Hierdie is nog 'n shout-out na 'n baie waardevolle warrior prinses in God se koninkryk. Sy het 'n radioprogram op Rainbow Gospel Radio. Indien jy nog nie hierdie fantastiese radioprogram ontdek het nie, sal ek voor jou skakel sommer nou in op die internet radiostasie. Wat is beter as mooi geestelike musiek en goeie inspirerende radio-onderhoude terwyl jy werk? Ria het 'n onderhoud met my onlangs gevoer. Ek het vir Ria vir die eerste keer ontmoet met die radio-onderhoud. 'n Derde party het voorgestel ons moet ontmoet mekaar. So sommer dankie vir Ursula ook. Het jy ooit van Andreas gelees in die Bybel? Min mense sal dadelik Andreas se naam herken, maar Andreas was een van Jesus se disippels. En Andreas word maar net in 12 versies genoem. Meeste van hulle is maar net 'n lys van al die disippels met net sy naam daarin. Maar eintlik was Andreas 'n pivotale disippel. Andreas het sy broer vertel van Jesus. En sy broer, wag vir dit, Simon Petrus, het die grootste en die mees belangrikste disipel geraak. Verder was Andreas ook die konnekter wat die seentjie gebring het na Jesus met die broodjies en die visies. En dis vir ten minste 5000 mense kos gegee. So Andreas se klein networking vaardighede het 'n groot ripple effek gehad. En so op hierdie punt wil ek dankie sê vir Ursula. Maar ek dink nie ons besef gereeld watter groot ripple effekte ons ontmoet vir doetjie aksies het nie. Ek ontmoet vir Ria en kort na al die formaliteite uit die weg gerol is, gee Ria vir my een van die grootste geskenke wat ek nog ooit by 'n amper vreemdeling ontvang het. Praat van die barmhartige Samaritaan op steroids. Maria vertel vir my, heel op, informeel, so opreg, glad nie holier than thou nie, dat. Vanoggend toe ek vir jou gebid het, het ek die volgende visie vir jou lewe gekry. En ek dink, wow. Jy het vir my gebid, op die naam, en stil geraak, en gewag, om te hoor wat God vir jou wil sê van my. Wow. Ek het lanklaas in my lewe so spesiaal gevoel, so geliefd gevoel. Ons almal het min tyd. Ons almal skeep van tyd tot tyd ons gebedslewe af. Bid minder as wat ons moet. En hier kom Ria, wat my nog nooit ontmoet het nie. En nie net bid sy vir my nie, sy wag totdat God vir haar 'n visie gee oor my lewe. Het iemand jou al ooit so bederf? Ek vertel passievol hierdie fantastiese storie oor vir ons Bybelstudiegroepie 'n week later. En 2 dae later ontvang ek 'n boodskapie van ons Bybelstudieleier met die boodskap: ek bedien vandag by 'n nabygeleë gevangenis en ek het ook gewag op God vir 'n woord vir een van die gevangenes. En ek kan nie wag om dit met hulle te deel nie. En ek dink net, dis hoe ver God se lig straal. Net soos Andreas nie besef het hoe ver sy ontmoet vir Jesus voorstelling aan Petrus gegaan het nie. So kan ons nie bepaal hoe ver ons koneksies kan gaan nie.